As ons so saam kan blaai na 2 Kronieke, hoofstuk 20, en nie hulle nog nie daar is nie. Dis so jy kry Konings, Kronieke, Esra. So halfte, as jy die Ou Testament so vat, so amper in die middel van die Ou Testament. Volgens die tema van die boodskap is, stel jou vertroue in die Here. En ek dink as ek so om ons heen kyk, dan dink ek dit is iets so relevant, dat ons opnuut by die punt in ons lewens kom. Ons kyk so maklik teen mense vas. Ons luister so maklik wat sê mense. Maar om opnuut op 'n punt in jou lewe te kom om te sê, ek kom vertrou God. Ek kom vertrou die Here vir my omstandighede, vir my probleme, vir my uitdagings. En dit is wat die woord van God kom onderskei, en dat hy ons nie alleen laat nie, dat hy vir ons kom optel, vir ons kom aanraak. Ek gaan net enkele verse lees, want dit is die eerste 25 verse, en ek gaan soos wat ek deur die preek gaan ek weer by van die verse uitkom, maar as ek net daarso vanaf vers 2 en 3, as ek dit lees, toe hulle kom en aan Josafat berig bring en sê, daar kom 'n groot menigte teen die, van ander kant die see, van Edom af, en kyk, hulle is al in Hasio en Tamar, dit is En-gedi. Het Josafat bevrees geword, en sy aangesig daarop gerig, om die Here te soek. En hy het oor die hele Juda 'n vasdag uitgeroep. Dan is ons so hele klompie verse verder gaan, vers 13. En die hele Juda het voor die Here gestaan, en ook hulle kinders, hulle vroue en hulle seuns. In vers 15 wat ook die kernteks is, en hy het gesê, luister almal wat uit Juda is en inwoners van Jerusalem, en u koning Josafat, so sê die Here aan julle, wees nie bevrees of verskrik van wie hierdie groot menigte nie, want die stryd is nie julle saak nie, maar die saak van God. Vers 17. Julle hoef daarby nie te veg nie, staan gereed, bly staan en aanskou die redding van die Here by julle, Juda en Jerusalem. Vrees nie en wees nie verskrik nie. Trek môre teen hulle uit, en die Here sal met julle wees. Vader, dankie dat ons in moeilike tye so 'n woord van bemoediging kan hê, as ons voel ons word ingesluk deur 'n wêreld met sy uitdagings en met sy verwronge gedagtegang. Here, dan kom u en u kom sê vir ons, kom plaas julle vertroue in my. Here, ons wil u vanmôre eer vir 'n bemoediging. En dankie dat ons hier kan sit vanmôre en weet dat ons u kinders genoem kan word. My Vader, seën hierdie woord vanmôre. Ek bid en ek vra dit in Jesus se naam. Amen. As jy so deur Konings en Kronieke lees, dan sien jy konings wat die Here gedien het, jy sien goddelose konings, en 'n mens beleef 'n klomp goed wat gebeur, en jy kyk na die wêreld waarin ons leef, en dan sien ons regerings wat 'n begeerte het om naby God te leef, en jy sien regerings wat 'n begeerte het om te doen alles dit wat verkeerd is. Die teenstaande dit, sê God nog steeds vir ons, bid vir die regering wat oor jou aangestel is. Dis die moeilike deel, né? Dit is maklik om vir iemand te bid, as dit iemand is wat doen wat hier in jou hart eenstemmigheid in het, né? Dit is moeiliker om vir iemand te bid wat die dinge doen, wat hier bots in jou hart, bots met jou gees, bots teen dit waarin jy glo.
Ek het vanoggend 'n getuienis, Dominee Frik van Rensburg het so vir my 'n getuienis van sy polisie gestuur. Eintlik baie kosbaar is. Van 'n getuienis wat hy in 'n kerk deel. En dan sê mense, wow. Dit ons staan hier so en daar was so 'n vraelys op Facebook. Nou as jy vanmôre eerlik is, wie van julle het gesê die Springbokke gaan die Wêreldbeker wen? So ons is 3. Nog iemand. Dit het teen alle verwagtinge ingedruis, né? Ons het die vorige keer sommer vroeg uit die Wêreldbeker uitgeval, so toe ons al hier by die kwart eindronde kom, toe sê ons doen al baie beter as die vorige keer. Toe ons by die halfeindstryd, nou het ons gevorder, né? En toe breek die 3de boereoorlog aan gister. Vryheidsoorlog, 3de vryheidsoorlog, né? En daar word 'n oorwinning behaal wat dan wil ek sê, mense wat in Nieu-Seeland bly, moet nie sê Koubokke nie, want hulle wil nie hier bly nie. Ek het dit nog wel gesien, sê baie, wou ek iets sê, maar toe weerhou ek daarvan, want die mens moet nie altyd sê wat jy dink, want dit kan nogal gevaarlik wees. Gisterse wedstryd het hierdie land by mekaar gebring. Een sê, een swart man het 'n 3 gedruk. Ja, 'n kleurling het nog 'n 3 gedruk. En 'n wit man het die bal deur die paal geskop. So, dit is nou 'n redelike verspreiding van die bevolking wat deel gehad het aan hierdie oorwinning. En dan kan die mense nog sê, wow, dit was kosbaar gewees. Josafat word hiervan gepraat. En nou sien ons konings wat God gedien het, konings wat goddeloos geleef het, en ons sien wat God gedoen het in tye wanneer mense goddeloos geleef het, en Josafat was een van die konings wat 'n neiging gehad het om nader aan God te wil wees, wat hervorming gebring het, verandering gebring het in die land, sodat die mense die Here Jesus of God kan aanbid. En dan wil ek sê, Here, dit is wat in ons tyd moes gebeur. Maar dan sien ons hier, midde in dit wat hy besig is om te doen, duik hier 'n krisis op, want hier is die Moabiete en Ammoniete is in 'n oormag besig om teen Jerusalem op te trek, teen Juda. En is dit nie om mense omtyds voel as jy na jou omstandighede kyk, hier's 'n oormag van goed wat hier op my afgegooi word, en hoe hanteer ek dit? Hoe hanteer ek dit in die tyd waar binne ons leef? Die een ding wat Josafat gedoen het, is hy die volk opgeroep om te bid. Hy het die volk opgeroep om voor God te kom staan. 'n Mens kan baie planne maak. Ja. Dit is twee goed dat ek al baie vir julle gesê het. If you aim at nothing, you're sure to hit it. As jy niks het om na te streef nie, dan is daar niks wat kan realiseer nie. As jy baie planne het, kan van jou planne realiseer, maar as jy niks het, dan kan niks realiseer nie. So ernstig in ons hart met ons 'n paar planne hê, en dan wil ek sê, 'n paar planne vir my geestelike lewe eerstens. Want as ek met God reg is, dan beleef ons wat Josafat beleef het, dat God sal vir hom vooruittrek. Hy het hom voor God gaan verneder. As Josafat na die omstandighede gekyk het, dan het hy gesê, Juda is 'n klein volk, en hulle gaan verseker verloor, en hulle gaan onderwerp word aan die vyand. Menslik gesproke, né? As jy na getalle gaan kyk,
en jy maak die som, dan sê, daar's nie 'n manier dat Juda teen die Moabiete, die Ammoniete en die Meuniete kan gaan veg nie, want dis 'n klein groepie mense. Ons sal nooit hierdie oormag kan weerstaan nie. En dan, ek het al hoeveel keer vir mense gesê, wat God van my en van u vra, is om met onsself eerlik te wees. Want as ek nie met myself eerlik is nie, dan is daar 'n paar dinge wat uit dit uitvloei. Hoe kan ek met my medemens eerlik wees? Hoe kan ek met God eerlik wees? Kan ons sien die uitvloeisel, die offspin, as ek die term mag gebruik, van eerlikheid. Dit begin hier met myself. Om my tekortkominge te erken, te weet waartoe ek in staat is en te weet wat ek nie kan doen nie. Dis die belangrikheid van dit. Josafat het nie geweet wat om te doen nie. En Josafat het gegaan en het sy oë op God gerig. Mense, ons leef in 'n land waar mense teen die regering vaskyk. Ons leef in 'n land waar mense hulle koppe moet begin optel en na God kyk. Ons het 'n kosbare land. En God roep vir my en vir u om 'n impak en 'n verskil te maak in hierdie land waar binne ons bly. En dis moontlik. God kom verhoor Josafat se gebede. En hoeveel gesprekke was jy betrokke of het jy aangehoor in hierdie afgelope week oor negativiteit oor hierdie land? Ons het, wie van julle kan maar sê wat sy rede is gelewer in die parlement die afgelope week? Is eenvoudig, dit raak hier in jou sak. Die mini-begroting, né? En nou sien ons hier's 'n klomp goed wat raas en krap en te kere gaan. Maar mense, dit is daar en dis die goed wat vir my en iemand kom motiveer om na God te kyk. En as ons dit nie reg kry, dan mis ons alles. Ons mis ons verhouding met God, eerstens. En Josafat het gegaan en hy het voor God gaan staan, hy het na God opgekyk vir hulp, vir raad, met die oormag wat in aantog was, toe hulle daar by mekaar gekom het, toe die vyand al reeds begin optrek. Hulle het nie nog gesê hulle gaan nie, hulle was reeds op pad. So dan was 'n dreigende gevaar. God verhoor hulle gebede en hy kom red hulle van sekerlike dood. En dan sê hy vir hulle, gaan nog sonder wapens op. Julle het nie nodig om te veg. Dit kan nie wees. Dis mos nie moontlik. So ons is totaal van God afhanklik. Is dit nie wat moet wees in my en die lewe nie? Is die eenvoud van dit. Is nie ingewikkeld nie, maar dit vra iets van ons. Dit vra van ons om voor God neer te buig en uit te roep na hom te sê, Here, ek kan nie meer nie. As krisisse dreig, is daar 4 tipes mense wat ter sprake is. Daar's mense wat tou opgooi. Hulle verloor moed. En ek dink ons kan baie keer met dit identifiseer, né? Daar's kere wat ons op moedverloor se vlakte gesit het. Maar soms verloor mense moed om so 'n bietjie hulle verantwoordelikhede te ontduik. Mense wat nie klaar maak nie. Dis mense wat
Kom dit soos nou eers volgende jaar, né? Wie van julle gaan hardloop? Is ek alleen? Daar's afsnypunte. Die Spotty Shorts nie een van die afsnypunte nie. Ek kan nou nie, ek skiet nou hier die heup uit, né? Maar daar's 'n 45 km afsnypunt. As jy dit nie voor 'n sekere tyd maak nie, dan trek hulle so 'n lyn in die pad en sê, "Wow, stop hier, jy gaan dit nooit maak tot die einde toe nie." Val maar sommer hier uit, want jy jou nog self boor maak om verder te gaan nie. Ouens wat opgee. Mense wat terugval. Die tweede groep. Begin met 'n groot spoed en gaandeweg verloor hulle stoom. Maak verskoning hoekom hulle nie verantwoordelikhede kan aanvaar nie. En as jy ou so in jou gemoed sit en dink dan, en is daar verseker een of twee mense wat oor 'n mens se gedagte gaan kom. Die derde groep mense is die wat twyfel. Ek twyfel in jou hart. Moet ek dit doen, moet ek dit nie doen nie. En dit vat vir daardie mense lank om verantwoordelikheid te vat vir iets. Partykeer vat dit so lank dat die dinge sal afgaan by die tyd wanneer jy sê, dis reg, ek sal dit doen. En die vierde groep is mense wat op 'n man staan. En jy kan jouself vanmôre in hierdie 4 kategorieë gaan indeel. En ek sê nie dis hoe jy gaan bo uitkom nie, maar dis net om 'n evaluasie te maak van waar is ek vandag, maar dan ook te sê, waar wil ek wees? En wat gaan ek doen om te kom daar waar ek wil wees? En dit is wat saak maak. Iemand wat sy man kan staan is iemand wat verantwoordelikheid neem. Dit sê nie ek is altyd reg nie. Maar ek is bereid om 'n besluit te neem. Theresa May is een van die mense wat vir my kom uitstaan het hier aan die einde van haar premierskap van Britannia het sy gesê, I'm not here to make popular decisions. I'm here to make the right decisions. En daar is 'n verskil tussen 'n populêre besluit en 'n regte besluit. En wanneer ek verantwoordelikheid opvat, dan neem ek die regte besluit. Ek besluit nie dit wat mense wil hoor nie, maar dit wat God wil hê dit moet wees. En dan tree ek daar volgens op. Mense, en dit is graag wat ek in 'n kind van God se lewe wil sien, is iemand wat verantwoordelikheid vat. En nie vir iemand anders nie. Eerstens net vir jou eie lewe. Ek en jy moet verantwoordelikheid neem net vir ons eie lewe. Eerstens. En wanneer ek dit doen, beloof ek jou, gaan die Here vir jou seën dat hy vir jou meer gaan gebruik. Kom terug na eerlikheid met myself, verantwoordelikheid opneem. Wat het Josafat gedoen? En ek wil by Josafat stil staan vanmôre. Wat het hierdie koning gedoen wat reg is? Een ding van Josafat. Gaan nie net oor hoe jy begin nie. Dit gaan ook oor hoe jy eindig. En ek sal in die einde van my boodskap by die oor hoe jy eindig kom. Want dis die ding, Josafat het 'n begin gemaak. En dis wat van hom kom uitstaan. Sê daardie vers nie vir ons, en nou kan julle, as julle so julle Bybels ophet, want nou gaan ons so stadig deur die verse gaan. Toe hulle kom en aan Josafat berig te bring, daar kom 'n groot menigte teen u, van ander kant die see, van Edom af, en kyk, hulle sal dan Hasio en Tamar
die Engedi, en dan vers 3, en Josafat was bevrees, hy het vrees gehad. En ek dink nie, die een mens wat vanoggend hier sit, wat sê, ek het nog nooit vrees gehad. Ernstig in ons lewe, ervaar ons dit, beleef ons dit. Maar wat ons onderskei is wat ek daarmee maak. Josafat kon toegelaat het dat dit hom verlam. As hy 'n moeilike besluitnemer was, wat het dan gebeur? As hy iemand is wat tou opgegooi het, was hierdie die geleentheid om nou tou op te gooi, né? Gee boedel oor, los dit. Wat gebeur wanneer 'n mens vrees in jou hart het? En dis sommer 'n goue reël wat jy kan neerskryf. Moenie, as dit met jou moeilik gaan, 'n emosionele besluit neem nie. Bly kalm en wag. Want Josafat het kalm gebly en hy die aangesig van God gaan soek. En baie mense, wanneer daar druk is, dan neem hulle besluite wat hulle later bitter spyt oor is, hoekom hulle die besluit geneem het. Gouer jong, bly kalm. Bly gefokus op God. Dis die een ding wat van Josafat vir ons kom uitstaan. Die tweede ding, hy het hulp by God gesoek. En ons kan dit vanaf vers 6 tot by vers 13 sien. En hy sê, Here God ons Vader, is U nie die God in die hemel nie? En is U nie die heerser oor al die koninkryke van die nasies nie? Ja, in U hand is krag en sterkte, sodat niemand teen U kan standhou nie. Hy erken eers wie God is. Ek dink baie mense neem besluite want hulle ken God nie regtig nie. Hulle ken nie God se woord nie. Daarom het ek en jy nodig om tyd aan God se woord te spandeer om te leer ken vir wie en wat hy is. Het jy ons God nie die inwoners van hierdie land voor die volk Israel uitverdrywe en die wat van altyd die nageslag van Abraham U vriend gegee nie? En hulle het daarom gaan woon en daarom van U 'n heiligdom tot eer van U naam gebou met die gedagte, as daar oor ons onheil kom, swaard, straf of pes, hongersnood, sal ons voor hierdie huis en voor U aangesig gaan staan, want U naam is in hierdie huis. En ons sal U aanroep uit ons benoudheid, dat U ons kan hoor en verlos. En hier is nou die kinders van Ammon en Moab, en die mense van die berggebergte van Seir, onder wie U Israel nie toegestaan het om te trek by hulle aankoms nie, uit Egipte nie, want hulle het van hulle weggedraai en hulle nie verdelg nie. Ja, kyk, hulle vergeld ons dit deur te kom om ons U besittings te verdrywe wat U aan ons as eiendom gegee het. Onse God sal U nie teen hulle strafgerig oefen nie, want U is ons, want U in ons is geen krag teenoor hulle groot menigte teen ons kom nie, en ons weet nie wat ons moet doen nie, maar ons oë is op U. Ons oë is op U. Mense, dis wat ek en jy vandag lees. Ons oë op God gerig. Om ons uitdagings voor God te doen. Sy aangesig te soek om hulp, wysheid om leiding. En hy sal onderneem. Hoor wat ek vanmôre vir u sê. God is 'n antwoorder van gebed. God is 'n waarmaker van sy woord. Maar God vra ook van my en u om volgens sy woord te leef. En mense, die verskil is,
Ek moet dit nie doen nie. Wanneer ek tot bekering kom, of wanneer ek wedergebore word, dan moet daar 'n wil hier in my binneste wees om te sê, Here, ek wil dit doen. Ek moet dit nie doen nie, ek wil dit doen. Ek soek dit. Ek wil voor die aangesig kom. Ek wil bid. Ek weet U sal onderneem. Sien, dis die goed wat in ons harte moet kom vasslaan vanmôre. Josafat fokus op samehoorigheid, eensgesindheid. Die Engelse term kan ek maar soms so maklik uit my kop uit antwoord. Where there is unity, God will grant His, will give us His blessing. Waar daar eenheid is daar oorwinning. Josafat het dit sy opgetree. Hy het die mense opgeroep om saam met hom voor God te kom staan en God se aangesig te soek. Wat impliseer dit? Hulle moes tyd afstaan om saam met hom voor God te staan, né? Wat sê dit vir ons? Maak tyd om voor God te gaan staan. Dit gaan nie van self gebeur nie. Dit vra iets van jou, dit vra iets van my. Die tweede ding is om op God te wag. Dit is die moeiliker deel, né? Here, ek soek hulp, maar soek dit nou. Dit is deel van ons kultuur waarin ons is, né? Die dinge moet gebeur. En dit moet nou gebeur. Die eerste ding wat Josafat vir ons demonstreer, is om na God se stem te luister. Soos jy maar goed praat nie meer in 'n hoorbare stem nie. Het sou makliker gewees het as hy dit gedoen het, né? So kom ek en jy by hoe. As ek nie tyd in God se woord spandeer nie, kan ek nie weet wat God sê. Eenvoudig. Nie ingewikkeld nie. Maak tyd om tyd in God se woord te spandeer. Wees seker dat wanneer vir jou God iets sê om te doen, dat jy dit doen. Ek het die vorige week se bid hier, het ek so weer deur die hele proses gegaan van toe as die gebou, die grond gekoop het, toe ons nie regtig geld gehad het en hoe die Here kon voorsien het. God se stem gehoor en dan begin te mens met tye twyfelagtig raak oor het ek reg gehoor. Maak seker dat jy hoor. Aanvaar God se opdrag. Dit is eenvoudig. Ek was op kweekskool in my eerste jaar en dit was vir my moeilik gewees. En amper word ek deel van die eerste groep wat tou opgooi. En ek het die oggend in my studeerkamer gaan sit en ek sê, Here, as U nie vanoggend vir my 'n woord gee nie, gaan ek nie terug kweekskool toe. Ek sien die kans om hierdie tyd af te staan, om al die verpligtinge te hê, Benoni toe te reis, studeer, of klas te draf, terug te kom en dan te gaan sit en hierdie goed te probeer aan my kop kry nie. In baie stadium was dit Grieks onder andere en kerkgeskiedenis en nog 'n paar wat ek dink ons het 7 vakke gehad, Shem, if I remember correctly. Uit, nog erger. Dit so, as ek uit my studeerkamer uitkom, dan moes ek nie vinnig opdraai nie, want dan is alles deur mekaar. So ek het stadig omgedraai en ek het stadig gereageer tot ek die toets geskryf het, dan kan dit deur mekaar raak.
Maar daardie oggend sê ek, Here, U het nodig om vanmôre vir my 'n woord te gee, en die Here gee vir my 'n woord. Psalm 32. Hy sê, moenie soos 'n myl wees, wat jy met 'n toom moet hê, maar anders kom jy nie naby nie. Hy sê, my oog sal op jou wees, ek sal jou lei en gaan die weg wat jy moet gaan. Dis nie wat ek gevra het nie. Dis reg. Ek het maar 'n woord gevra. En nou gee ek God 'n woord en sê, nee, wag. Dis nie wat ek wil hoor nie, want ek wil vanmôre hê, bly waar jy is. Ek het gevra, God het gepraat, en ek het maar my tas gepak, en so is ek terug by skool toe. Maar die een ding wat uit van my kom uitstaan het, is dat ek weet dat God gepraat het. Dat ek nie op my eie aangewese is nie. Dat hy sê, my oog sal op jou wees, ek sal jou lei en gaan die weg wat jy moet gaan. Mense, dit is die versekering wat ek en jy in ons geestelike lewens moet hê, dat ons weet dat die pad wat ons stap is die pad wat God vir ons gee om te stap. Ek is nie 'n Christen op grond van die tradisie van my ouers en my voorouers. Ek is 'n kind van God op die besluit wat ek geneem het. En dan as ons na vers 20 toe gaan, dan sien ons die plan word vir Josafat vooruit uitgelê. Daarop maak hulle die môre vroeg bymekaar en trek na die woestyn van Tekoa. En terwyl hulle uittrek, het Josafat gaan staan en gesê, luister na my, Juda en inwoners van Jerusalem, glo in die Here julle God, dan sal julle bevestig word. Glo aan sy profete. En dan sê jy, my vader is bietjie moeilik op vandag se tyd, nee. As jy eers onderskei tussen wat se profete daar is, tussen die ware en die valse profete. Dis my sleg. Mens daardie onderskeid moet tref. Dan sal julle voorspoedig wees, en hy het sy volk beraadslaag en tot eer van die Here sangers opgestel, in 'n heilige sieraad, moes lofsange, en by die uittrek op die voorpunt van die gewapendes moes sê, loof die Here, want sy goedertierendheid is tot in ewigheid. Dit wat Josafat moes doen, stryk glad nie met 'n oorlogslinie nie. Wie gaan sing as jy op pad is na 'n slagveld toe? So jy moet seker wees jy het reg gehoor, né? Maar Josafat kom moedig sy mense aan om te glo, om in God te glo. Mense, dit het tot vandag toe nie verander nie. As Josafat mense aangemoedig het om in God te glo, en as God vir hom gesê, dit is wat julle moet doen, dan het ek en jy nodig om dit vandag nog te doen. Om nie na mense te kyk nie, maar na God te kyk. En dat hy vir ons sal help, dat hy vir ons sal onderneem en vir ons vooruit trek. Hy het duidelik die instruksies deurgegee. En dan gebeur daar iets in vers 24. En toe Juda op die wag kom, by die woestyn kom, en hulle na die menigte kyk, lê daar dood op die grond, en niemand het vry geraak nie. Daarom het Josafat in sy manskappe gekom. En ons kan die hele ding gaan deurlees, van hoe hierdie mense teen mekaar begin veg het. Dat Juda was nooit deel van hierdie geveg nie. Hulle het onderling 'n striweling gekry en mekaar begin doodmaak. Juda en Josafat moes net aan God gehoorsaam wees. Mense, dit het nie verander. Ek en jy het nodig om aan God se woord gehoorsaam te wees. Ons het nodig om te luister en te gaan doen wat God vir ons gee te doen. En wat hy vir ons sê om te doen. Josafat het God se opdrag getrou uitgevoer. En God het die oorwinning gegee, soos wat hy gesê het. Maar mense, dit bring vanmôre vir ons terug na my en u verhouding met God. Ek en jy moet in 'n verhouding met God staan. Dis nie 'n opsionele en ekstra in my Christendom nie.
Ek het nodig om tyd te maak om in God se teenwoordigheid tyd te spandeer. As ek dit nie doen nie, dan kan ek sê, soos wat baie mense partykeer sê, daar's 'n bietjie 'n gat in jou opvoeding, né? Daar's 'n bietjie 'n gat in dat mense geestelike wandel met God. Maak seker dat jy in 'n verhouding met God staan. Maak seker dat jy God hoor. Moenie agter die wêreld aanhardloop nie. Die wêreld gaan jou insluk. Hoor wat ek vir jou sê vanmôre. Ek het vir in die begin gesê, Josafat het op 'n goeie begin gehad. Hoe het Josafat geëindig? Dis die hartseer deel van hierdie verhaal. Want as jy die hele gedeelte deurlees, dan sal ons sien dat hierdie geloof wat Josafat daar gehad het, was nie kenmerkend van sy hele bewind gewees nie. Hy het daar begin, maar gaandeweg het dit afgekom, né? Mense, die pad van God te begin staan, is 'n enorme besluit wat jy in jou lewe neem. Maar weet julle wat? Dis nie hoe jy begin nie, dis hoe jy klaar maak, wat saak maak. Want Josafat het gegaan en hy toegelaat dat die wêreld hom insluk. Hy was aan die wêreld gehoorsaam gewees. Hy het die Baals en die afgode ingebring en hulle begin dan bid. Midde dit feit dat hy weet dat God vir hulle oorwinning gegee het oor hulle vyande. Wees waaksaam in u geestelike lewe. Dis die vermaning van vanoggend. As ons nie waaksaam is nie, as ons weer sien, dan is ons, lyk ons net soos die wêreld. Ons ryk en maak net soos die wêreld. As die wêreld sê, kom vang het op, as ons, yes, laat ons daar wees. 'n dubbel asseblief. Maar ek en jy moet anderster wees. Ons het nodig dat as ons in die straat stap, dat mense sal weet, daar stap 'n kind van God. Daar stap 'n wedergebore, bloedgewaste kind van God. Die wêreld het nodig om dit te sien. Dan kan ek vir jou sê, ons sukkel daarmee. Ons sukkel daarmee. Ek en jy moet eerder ontpaal as wat ons mense in die wêreld maak. Josafat het onderlinge ooreenkomste aangegaan met heidense gebruike en met heidene. En ek wil vanmôre vir u sê, maak seker dat jy nie in daardie lok val trap nie. Josafat het vergeet God met hom gepraat het en hoe God hom gehelp het. Ek het al gesien, ek het saam met mense gebid wat by God uitgekom, wat die pad van God met ywer begin stap het. Maar ek het ook gesien hoe dat daardie mense teruggeval het en in die wêreld gelykvormig geword het. Daar moet in my en jou hart 'n begeerte wees om heiligmaking na te streef, om naby God te leef, om in God se teenwoordigheid te leef. En as ons weet ons het 'n fout begaan, dan het ek en jy die voorreg. En dan kom ek terug na wat ek net gesê het, met myself eerlik te wees en na God toe te gaan. Sê, Here, vergewe vir my. Ek het teruggemaak. Dank vir my. En ek wil vanmôre vir u sê, God sal jou nie wegwys nie. Hy sal vir jou help.
Laat ons vanmôre begin. Deur ons vertroue opnuut in God te stel. Opnuut God se pad te begin stap. Dit met volharding begin stap, met toewyding stap. En met 'n verwagting stap, dat ek, wanneer Christus kom, of wanneer God my kom haal, dat ek in sy teenwoordigheid gaan leef. Ek het 'n klomp goed op Facebook geshare die week, maar die een ding wat ek geshare het is, die dood is net 'n komma, is nie 'n punt nie. Die dood is net 'n komma. Daar is 'n voortsetting van die lewe na die dood. Dit is dan, dis die nou pad en die wye pad. Wye pad is maklik. Die nou pad vir 'n toewyding van my en van u af. Laat ons mekaar aanmoedig om op die nou pad te stap. Laat ons mekaar aanmoedig om God se pad te stap. Al moet ons mekaar met tye teregwys om by dit uit te kom, maar moenie ophou daarmee nie. Teregwysing is daar niks nie meer fout nie. Is net hoe ek dit doen, maar daar miskien 'n probleem mee kan wees, né? Jy kan 'n mens so teregwys dat jy hom afskrik, kan hy nooit weer naby jou of die Here Jesus wil kom nie. Of jy kan hom aan die hand vat en vir hom wys dat dit wat hy gedoen het is verkeerd en dat daar 'n verandering moet kom. En hy sê dis God se pad. Ek bid vanmôre dat God hierdie gemeente kon vashou, dat hy vir u kon vashou. En dat u in daardie verhouding met hom sal staan. En dat daar 'n begeerte in u se hart sal wees om God se pad te stap. Totdat hy kom haal. Hemel Vader, baie dankie vir hierdie oggend. Dankie dat ons dit voor u kan neerbuig vanmôre. Dankie dat ons u naam kan aanroep. Here, dankie dat u vir ons so bemoedig deur Josafat, hoe hy die pad begin stap het. Maar dan wil ek vra, Here, help vir ons om nie sy voorbeeld na te streef, maar ook van die afvallig te word nie. Here, gee vir ons die krag om tot die einde toe te volhard om u pad te stap. My Vader, dit pleit ek en dit spreek ek by u in Jesus se naam.